So een tenant betaal twee eiendomme vir hierdie spesifieke portefeulje terug. Hierdie kliënt het hierdie eiendom gaan koop vir R350 000 op auction. Gewoonlik wanneer 'n eiendom op auction gaan, is dit nou soos in hierdie geval waar die verkopers nie meer kon betaal nie en die bank het die eiendom teruggevat. Hierdie mense wat hierdie eiendom koop, het met die eienaars van die eiendom 'n ooreenkoms getref dat hulle in die huis kan aanbly teen R10 000 'n maand. Waar hierdie mense tussen 3600, 3800, kom ons sê 3600 vir die scenario, betaal vir die verband, gee die tenants vir hulle wat die verkopers was dan nou R10 000 'n maand. Kan vir jouself die surplus uitwerk. Later aan het hierdie mense weer teruggekom en 'n verdere R600 000 op hierdie eiendom gaan leen. Wat doen hulle met die 600 000 wat hulle gaan leen het? Hulle koop hulle volgende eiendom. So een tenant betaal twee eiendomme vir hierdie spesifieke portefeulje terug. Dit is die krag van 'n property portfolio wat reg gestruktureer word om vir jou te kan werk. As jy ook in die mark is, jy kyk ook na so iets, reik uit na ons toe. Ons gaan vir jou pre-qualification doen. Ons gaan nie vir jou die eiendom gee nie, ons gaan nie vir jou die eiendom soek nie. Ons weet presies hoe om hierdie tipe transaksies te struktureer sodat hierdie tipe van dinge vir jou sal gebeur. Reik uit na ons toe, ons help jou graag.